Wow! Wel, daar sê julle, ons gaan vandag, klink my na van Starens toe. Ons gaan saam met Divan van Breda uit en ons gaan kyk of ons 'n paar haie kan vang. Jonathan en Jessica en Michael het nog nooit 'n groot haai in die see gevang. So kom ons kyk of ons vir hulle iets kan kry. Kom saam. Staan nie saam met Divan van Breda. Divan, dis jou speelplek hier. Ja. Jy ken hierdie plek, jy vis hom baie. Wat gaan ons hier doen vandag? Ons gaan vandag teiken wat meeste mense wat my mark is, van oorsee af, almal van Frans af, Amerika, reg oor die land in Afrika, almal kom soek bronsies. Ja, daai ding trek lyn van jou betola soos absoluut niks. Wat maak 'n bronsie spesiaal? Jy's dit. So hy trek daai lyn af, hy hou jy gaan huil. Jou rug gaan pyn en die bronsies is baie sterk. Ons het 'n groot drop-off so 'n kilometer in hierso so die water. Die massa water wat oorkom is baie. So die strome hierso is baie sterk. So hy gaan lê die stroom. Hulle moet dan groot pectoral fins en as hy net so lê, nee wat dan.
dank jou rug. Wat is die kans dat ons iets anders erop tel as terwyl jy vir die bronsies gaan? Dit hang af van die watertemperatuur. As die water effens warm is, dan gaan ons net klein haaietjies, dalk 'n diamantrog, stingrays, daai tipe goeders vang. As dit effens koeler is, kan ons kyk na die twee banke, een aan die regterkant, een aan die linkerkant, vir 'n live bait drop, dalk vir 'n cobby of so ietsie of 'n krappie gooi vir 'n steenie. Maar all in all, nie regtig veel anders. Groot pylsterte of iets in daai lyn hier? Minder as in Jeffries. In Jeffries gewoonlik teken ons die pylsterte, maar hier is. Okay. Kom ons vang 'n bronsie saam met Divan. Hoeke, ek vis altyd Babel's hoeke. Eagle Claw, verkieslik BKK's. En ek maak altyd Babel's. Kan nie drougvis vang of enige haaivis vang eintlik doen met 'n hoek wat nog 'n baba aan het. So nou as ek die drone gebruik, ek ken nou die plek waar ek hengel die laaste paar dae hier, maar ek kyk gewoonlik vir 'n rippie. 'n Rip is waar soos daar is amper soos 'n sterk stroom vir daai wat nie weet nie. Nou kyk ek vir 'n rippie, want nou weet ek as ek my aas sit in daai rip, dan gaan al daai reuk van die aas saam met daai rip uitgaan. En dan gaan die reuk van die aas jou moontlik ver travel. En dan gaan die haai gaan dan teen daai rip opswem en die aas kom soek. So dis ook wat lekker is van my Swalk Pro met die kamera. Kan ek mooi sien. Ek gaan nou leer omdat daar 'n foon naby is. Maar kan ek mooi sien waar die rips is. Hy lyk hy is nou 'n bietjie uitgeëet, maar dit is 'n solid vis. Dit was nie 'n klein greitjie nie. 'n klein greitjie byt gewoonlik in die helfte. Hierdie was definitief 'n bronsie trek. So hulle is hierso. Ons moet net nog geen konwins om weer te eet. So ons gaan nou 'n live bait try. Hier is ons live mullet. My go-to aas, een van my favorite aase. Enigiets in die see eet hom. So as jy hom drop aan enigiets kan jy hak so. Dis altyd 'n lekker ding. Nooit te weet wat jy gaan hakkie. So, dink 'n laaste koffietjie voor die aksie gaan begin. Wat Divan sê, hy sit die aase uit, vat dit redelik ver uit. Daar's 'n ripkarrent wat loop. So as die sandhaai en die ander aas nou daar binne lê, dan trek die geur nou so af met die stroom. En die bronsies kom op met die stroom. So dit vat so 'n tydjie vir die aas om te settle, bietjie die geur in te sit in die water. En dan begin hulle opkom. Nou die eerste een was nou hier gewees. En ons het 'n tyd gehad, maar hy het hom nou nie heeltemal geëet nie. So hulle proe nog. So ek dink die tyd begin nou reg raak, is op die oomblik hoogwater. En ons is op die regte tyd hier. Dis nou so 8uur. En ons die aase is uit. Dis reg, ons is opgewonde. Ek het nou die mullet geriek in 'n manier wat hy lekker lank lewendig bly. So hy's nêrens gepenetreer nie. Hy's net bo die oogies met 'n cable tie. En 'n stukkie spons vooraan om 'n bietjie die staal ligter te maak. En dis 'n vinnige groeiende vis. Jy mag 50 hou van hulle 'n dag. So al is hy dalk lewendig en dit lyk bietjie inhumane. Hulle is maar so sardiens, jy weet, daar's baie van hulle en hulle sexually mature baie vroeg. So hulle lewe is their lifespan is very short. Al die eerste ordentlike bronsie pick-up. Op 'n sandhaai gearbox. Mooi opgetel. Nie massive nie. Maar 'n mooi vis.
Had hy nou agtergekom, hy's gehak. Gang. Na by die water, dan kom jy altyd nou en dan kom maar 'n watertjie of 'n golf oor hom. Sodra daar nie water is nie, spring uit en op die pectoral fins en ons gaan daai hoek uitkry. Jy kan sien, hy bronties swem weg, baie mooi gesond. Weer is die cirkelhoek, die groot tackle, die 5 lankie. Ons hou hom heeltyd by die water en dit is 'n quick release. Well done. Well done. Okay, minder as 'n uur, so 50 minute gespeel. Lekker sterk, want dit is 'n mannetjie. Mannetjies kook hy harde. Dit is lekker, ek bly deurgaan. Nou die een wat agter die kamera staan is Jessica. So die volgende ene wat gaan is Hare. Kry vir jou. Die cirkelhoek het hom in die kant van die bek, so ons kan maklik die hoek uithaal en die vis kan terugsit. Dit gaan perfek in die kant. Wie kyk, beste hoek nie, maar kyk hoe maklik is daai hoek uit. Nou sê, pragtige mooi visie. Alright, kijk eens squeaky. Nou sê, mooi man. Verskil is hierdie. Vir bronze het hy nie dit nie. Bietjie valler in kleur ook die grey. Bronze is obviously bietjie meer brons, maar die maklikste way om te tel is hierdie riffeltjie, bronze het niks riffeltjie. Alright, so daar's twee dinge wat vandag baie moeilik gemaak het. Een is die water is baie warm in Jeffreys PE area nou vir maande lank. Van die warmste waterrekord in meer as 10 jaar die jaar. So dit het baie van die spesies wat ons gewoonweg vang in 'n ideaal of typical day, het dit uit die equation uitgehaal. Sorry, ek neem bietjie my taal hier. Dis een ding. Die tweede ding wat dit moeilik gemaak het. Die tweede ding wat vandag moeilik gemaak het, daar was 'n moeëse klomp sardine activity die laaste 2 dae. En gister was daar rugby velde vol. Daar spring, what jumped there? There's something jumped. Watch someone's rod there, do something massive jump. Sorry. Wat ek sê, well, was rugby velde vol sardine activity. En nou wat gebeur het, is daar so baie sardine activity naby die kant kom, trek dit al die vis wat die banke patrol vir sandtaaie en vir lewendige hardes, trek dit sardiens, want sardiens is baie nutritious.
So dit is regtig ietsie wat vir hulle baie maklik is om te eet en dit gee vir hulle baie energie. So dit trek letterlik al die vis weg van die kant af. En vandag is daar niks as sardine activity nie. So daai vis is almal saam met daai sardines diepsee toe en dit het nou regtig vandag moeilik gemaak, maar ons het aangehou, ons het die regte haas, geweet ons het die regte haas, geweet ons op die regte plek. Ons het letterlik net gewag vir die windows en ons het 2 visse aangekry, 1 geland sover en ek is redelik seker ons gaan hierdie ook kry. Ja, gaan die kar. Nou, hy's 'n wat sê man 'n marmelkar. Okay, Johnny, hy's amper op die kant. Well done. Dankie tog. Ja. Beautiful. So ons is vandag by Kabeljous. Kondisies is weer ongelukkig nie te great nie. Maar ons gaan 'n plan maak. Dis 'n suidwind wat nou waai en enige mense wat weet van visvang en met af hierdie kus is 'n giftige wind. Maar hy gaan bedaar later vanmiddag en die water is op pad om in te kom. So daar is ook 'n paar positiewe. So vis vir 'n groot reentjie. Ek verwag dalk 'n diamantrog of 2 en as ons lucky is, met dalk Werner sy soort baby van. Kom ons check. Okay, so ek hardloop net gou deur 'n strop wat ek so baie gebruik. Ek gebruik so 2.5 meter staal. Dis die sweet spot. Ek gebruik gewoonlik 'n 12-0 BKK Monster Circle. En obviously maak ek die hoeke heeltemal babeless. Vir daai mense wat nie weet nie, om die hoek te connect met die staal gebruik ek 'n snel knoop. Druk hom van die voorkant van die hoek af na die agterkant toe. Af met die shank. En dan wrap ek net die lang stukkie om 5 keer. En dan die belangrike deel is om hierdie van agteraf deur te druk. Baie belangrik. Here we go. Met die swivel doen ek 'n gewone figure 8. So ek het 'n redelike lang tag end en ek wrap hom oor die staal en my vinger. So die lekker ding is jy wil hê jou vinger moet so half die staal in plek hou. Die tweede end moet half parallel loop met die ander staal. En dan wrap jy net die tag end om die vinger en die staal 3 keer. 2, 3, nou haal jy hom van jou vinger af, weer eens van agter af. Nou belangrik met hierdie knoop is, moet hom nou net styf trek nie. Vou hom uit. En as jy hom uitvou, dan moet jy ietsie soos dit kry. En dan, die ander belangrike ding is, trek hom eers styf, moet hom nie aftrek nou nie, want dan gaan hy jou staal krinkel. So jy wil eers hierdie knoop styf trek, so, en half is wat ek wil hê moet wees, en dan gebruik ek my duim en my vinger net om af te gelei. Dan gaan hy staal perfect by, niks te krinkel nie. Voilà. There's your finish knot. Nou gooi jy net hierdie stuk weg, and there we go. Kom, trek hom. Mike, cowboys don't cry. Yes, Cowboys don't cry. nie cowboy. Ek het in Kempton groot geword. Presies, jy kan die cowboys lesse gee. Wel, daar sê, die son is besig om te sak. Dit was 'n baie lekker, kan ek nou maar sê, interessante 2 dae saam met Divan. As daar nou iets is wat ek geleer het in hierdie 2 dae, is, as jy nie die area ken nie, en is moeilike omstandighede, wel, as jy nie die area ken nie, dan is dit moeilik om by 'n plek te kom hengel. As jy 'n ervare gids het, soos Divan, is dit makliker. Maar nog steeds, ons is in uiterste moeilike kondisies gewees hierdie afgelope 2 dae.
En tog het Divan dit maak werk, want hy het goeie kennis. Net. Maar ons staan nou hier so, daar's nog 3 stokke in, en enigiets kan nog gebeur, maar vir alle praktiese doeleindes, ek dink is op die einde van die 2 dae. So Divan, baie dankie vir jou, en dankie dat jy lekker saam met Stuyvelyne gekuier het. Ja, was vir my lekker om julle te hê. Die kondisies is regtig taaf, maar Nou sê my Divan, as die kondisies is nou vandag, nou môre begin die Nationals hierso, dan gaan die ouens fish. Jy kan nie die weer kies nie, jy kan nie die kondisie kies nie, jy kan nie die watertemperatuur kies nie. Nou, wat doen jy anders in sulke kondisies waar dit moeilik gaan? Watter uiterste toe gaan jy? praat jy nou van 'n gidse perspektief of 'n kompeterende perspektief? Want ek kan jou 2 antwoorde gee. Ja, maar uit 'n gidse perspektief is dit ook kompeterend, want onthou, ja, jou kliënt kom boek weke of maande voor die tyd. Hy het nie die luxury om te sê, wow, die weer lyk mooi, kom ons gaan fishing. So vir jou, uit beide 'n kompeterende en 'n gidsperspektief, is dit moeilik as die omgewing, as die kondisies change. So wat doen jy dan? Die belangrikste ding is om, as jy nou kompeterend is ook, is om jouself selfvertroue. So jy moet weet, okay, ek ken die plek, ek was al hier, ek verwag hierdie 4 spesies om te byt. Ons water is nou baie warm, ons het gesit met 'n suidewind en 'n laag lugdruk. So ek weet die 3 visse wat dalk sop eet in hierdie situasie is 'n diamantrog, dalk 'n reggie, jy weet daai tipe visse. So ek probeer juist daai visse vang. Ten minste vang met byt. Dis dieselfde as enige kompetisie. So jy default, as ek so kan sê, amper terug na jou mees gemaklikste kondisies toe. Dit wat jy verseker weet werk. Yes. Want as min dinge werk, of as dit moeilik is, dan is dit wat jy weet die beste werk altyd jou go-to. Ja. Back to basics. Maar soos ek gesê het met hierdie stok, ek sit altyd soos 'n bargain stok uit. Ja. Hou hom weg van die ander stokke. Fokus met twee rotate hier die hele tyd en jy probeer maar teiken wat jy dink gaan byt en dan sit jy altyd 'n stok aan die een kant om ek like dit doen. Want ek weet, okay, jy weet, as daar dalk 'n surprise visie verbykom, dan is ek gekeer en ek's reg vir hom ook. Dis soos 'n lotto stok. Ja, dis 'n lotto stok, ja. So as hy gaan, dan weet ons dis 'n groot vis, Yes. want dis 'n groot stuk asem. Ja, Jy weet, dis soos 'n solid. solid stuk vleis en dis wat nou uit is hier. So Divan, as die ouens as jy kan raad gee met betrekking tot mense wat graag saam met jou wil kom hengel, wat is die beste tyd? Wanneer gebeur wat in Jeffreys? En vir die waarheid sê, laaste 2 dae seker top 10 van my toughste dae ooit. Dood ernstig. Suid, warm water, dit was taaf, maar oor die algemeen kan jy maar amper jaarliks vis in Jeffreys. Ek sal sê die slegste maand, die moeilikste maand is seker September. Jy weet, June, July, August, September is taaf. Although jy kry meer eetvis dan, so as okay, kom ek sê maar net as jy nou wil eetvis vang, dan kom ons kyk jy na June, July, August, Oktober. As jy nou wil haie vang, enigiets van einde Oktober tot einde April, Mei. Okay, so ons was nou reg op die high tyd, maar met die warm water wat nou in is dit nou 'n bietjie moeilik. Reg taaf. Maar nog steeds, ons het ook vandag het ons 'n mooi diamantrog gevang. Nie massive nie, maar redelik groot. Die hoofdag vis hoor. Ja, dis waar ons het eers 1 uur begin. En ons het 'n mooi smoothhound gevang. Wat ook 'n mooi En vis ons gaan was. nou reggie vang. En ons gaan nou 'n reggie vang. As ons nou 'n pylie vang, dan staan ons hier tot vanaand 10 uur. Ja. Maar Divan, baie dankie. Dit was lekker om saam met jou te kuier. Ja. Nee, ek het dit waardeer baie dankie. Ek moet net sê ook, dit is altyd belangrik om as jy kom is ook om jou tyd te geniet en jy gaan jou tyd meer geniet as jy kalm is en rustig is en jy's hier vir 2, 3, 4 dae en jy sien ook ander goedes in Jeffreys. So ons spandeer tyd in die dorp ook. Dis lekker hierso. Ja, ek moet sê dit was nou baie lekker geweest saam met Divan. Gister het ons lekker worsies gebraai op die strand. Vandag hy sit so mooi skerm op. Ons het lekker gesit en koffie gedrink en so dis eintlik lekker ontspanne. En jy kuier en jy leer en die mense kom by jou hier verby en almal ken vir Divan. So jy leer baie mense ken hier. So dis nie net 'n sterk hengel ekspedisie nie, dis 'n lekker kuierdag. Dankie. Nou ja, as ons nie iets groots vang binne die volgende uur tot die son weg is nie, dan is dit die einde. En dankie dat julle dan saam met ons gekuier het. Ons sien vir julle weer. Dankie. Cheers.
May 24th, 1844. Inventor Samuel Morse opens America's first telegraph line. He transmits the message, "What hath God wrought?" from Washington, D.C. to Baltimore. 1994, in New York, 4 men convicted of bombing the World Trade Center the year before are each sentenced to 240 years in prison. Ed Smith is the husband of one of the bombing victims. Justice is served, and the American system worked. There's a lot of people who put a lot of time and effort to get this done. More than 7 years later, a second terrorist attack on September 11th topples the Twin Towers, killing nearly 3,000 people. 1819, Queen Victoria, whose more than 60-year rule saw the British Empire reach its peak, is born in London. 1883, the Brooklyn Bridge, one of America's oldest suspension bridges, opens to traffic in New York City, linking Manhattan and Brooklyn. And 1941, Bob Dylan, the singer-songwriter who first gained fame in the folk music scene of the early 1960s, is born in Duluth, Minnesota. Today in History, May 24th. Ross Simpson, The Associated Press.